Jeremia 37. Sidekia was seun van Josia. Koning Nebukadnezar van Babel het hom as koning oor Juda aangestel in die plek van Jojachin, seun van Jojakim. Nisidekia s'n amptenare of die gewone mense van die land het hulle gesteer aan wat die Here deur die profeet Jeremia gesê het nie. Tog het koning Sidekia vir Joachal, seun van Selemija, saam met die priester Saffania, seun van Maaseja, Daar die profeet Jeremia gestuur om te verra: Bid namens ons tot die Here ons God. Jeremia was in dié tyd nog nie in die tronk opgesluit nie. Hy kon nog kom en gaan soos hy wou tussen die mense. Die leer van die Farao het uit Egipte opgetrek teen die Babiloniese leer wat Jerusalem omsingel het. Toe alwaar van die Egipte se opmaak as dit die Babiloniërs van Jerusalem af teruggetree. Die Here het vir die profeet Jeremia 'n boodskap gegee. Die Here het gehoor van Israël sê Jeremia die koning van Juda het Jaomos na Babel gestuur om uit te vind wat gaan gebeur sê vir hom die leer van die farao is op pad terug Egipte toe sy plan was eintlik om hulle te kom ja dan sal die Babeloeëne eers terugkom en weer teen hierdie stad kom fees hulle sal die stad inneem en afbrand die Here sê moenie julle self bedrieg en sê die Babeloeëne sal ons uitlos nie hulle sal nie Sien as al kry hulle dit om die Babiloniese leër te verslaan, sodat net 'n paar gewondes in hulle tente oorbly, sal dit niks help nie. Hulle sal uit hulle tente stromp en hierdie stad aan die brand kom steek. Nadat die Babiloniese leër teruggetrek het van Jeruselem af omdat die leër van die farao op pad was, het Jeremia van Jeruselem afweg gegaan na die grondgebied van Benjamien. Hy wou die eiendom wat hy gekoop het gaan besigtig. Maar toe hy by die Benjaminpoort wil uitgaan, het 'n kaptein van die wagte met die naam Jerija hom gearresteer en beskadig. Hy wou oorloop na die Babyloniërs toe. Jerija was 'n seun van Seleem, hy en 'n kleinseun van Ganania. Jeremia het hom geantwoord en gesê: "Dit is nie die waarheid nie. Ek het geen planne om na die Babyloniërs oor te loop nie." Maar Jerija wou nie nou om luister nie. Hy het Jeremia gearresteer en hom na die amptenaar toe gebring. Die amptenaar was woedend vir Jeremia en het hom laat sla. Daarnaal hom en sekretaris sy sekretaris Jonatan se huis laat opsluit. Hulle het sy huis in 'n tronk verander. Jeremia is in 'n ondergrondse sel gesit waar hy baie lank tyd gebly het. Later het koning Zedekia Jeremia in die geheime se paleis laat kom. Die koning wou van hom weet. Het jy enige boodskappe van die Here vir my? Jeremia het hom geantwoord: Ja, ek het. Isa aan die mag van die koning van Babel beland toe vrei Jeremia vir koning Sedekia. Wat het ek verkeerd gedoen? Wat het ek aan u, u amptenare of aan die mense gedoen dat hulle my in die tronk gegooi het? Waar is hierdie profete nou wat geprofeteer het dat die koning van Babel nie teen julle of hierdie land sal optrek nie? My nie, ek smeek u, luister asseblief na my nederige versoek. Moet my asseblief nie na Jonathan se huis terug stuur nie. Hy sal daar doodgaan. Koningin Sidkeia het opdrag gegee dat hulle Jeremia na die gediye te van die paleis moes neem, pariwagte bly. Hulle moes ook elke dag vir Jeremia 'n brood gee wat van die bakkery afkom solank daar nog brood in die stad te kry was. Souait Jeremia dan in die wagte se kwartiere gebly. Jeremia was dik 38. Sefat ja seun van Mattan, Gedalia seun van Pasgehoor, Jokal seun van Salem ja en Pasgehoor seun van Machia het gehoor wat Jeremia vir die mense gesê het. Die Here sê, mense wat in hierdie stad agterbly sal as gevolg van die oorlog, hongersnood of siekte sterf. Maar as mense hulle aan die Babylonë eers oor sien, sal hulle medelee wat daar van afkom. Ektyeare se verder, jy kan verseker weet dat hierdie stad in die mag van koning van Babel sal val. Hy sal die stad inneem. Die amtenare het vir die koning gesê, hierdie man moet doodgemaak word. Die dinge wat hy sê breek die moed van die soldate wat nog in die stad oor is, asof hy 'n gewone mense. Hierdie man se bedoelings is nie goed nie. Hy as 'n verraaier. Koning Zedekia toe gegee en gesê: "Dit is reg so. Hy is in jou hande. Ek sal niks doen om julle te keer nie." Hulle Jeremia toe gevat om hom in die put van Machia, seun van die koning, gegooi. Die put was 'n gedeelte van die paleis waar die wagte gebly het. Hulle toue gebruik om Jeremia te laat afsaak. Daar was dit water onder die put nie, net modder. Jeremia het in die modder besang. 'n baie belangrike amptenaar in die koning se paleis. Jebet-Melek, die Ethiopier, het gewonder dat Jeremia in die put was. Die koning het toe in die Benjamim-poort gesit. Jebet-Melek het by die paleis aan sy koning gegaan en vir hom gesê: "Meneer die koning, hierdie man het te verkeerde dink gedoen tever Jeremia in die put te gooi. Hy sal gou van honger doodgaan want omtrent al die brood in die stad is op." Die koning het vir Jebet-Melek beveel Daar het 30 mense saam met hom en trek Jeremia uit die put op voordat hy doodgaan. Hy het hom leë getoed die manne saam met hom geneem na 'n pakkamer onder die stoorkamer van die paleis. Hulle het lappe en ou klere daar gevind wat hulle na die put toe geneem het. Hulle het dit met 'n tou na Jeremia toe laat afsak. Hy het hom leëde in Ethiopiëer, het na Jeremia geroep en gesê Sittia lap 'n oë klere onder jou arms sodat dit jou nie seermaak nie. Jeremia het toe so gemaak. Hulle het Jeremia met die tou opgetrek en hom uit die put gehaal. Daarna het Jeremia weer in die paleise gevangenes gebly. Op 'n dag het koning Setia kêr die profeet Jeremia laat haal. Hulle het Mekai by die derde ingang van die tempel ontmoet. Die koning het vir Jeremia gesê: "Ek wil jou 'n vraag vra. Jy Ie moenie iets vir my wegsteek nie." Jeremiaits dit ek ja ha antwoord As ek die waarheid praat sal u my dood maak en as ek vir u raad gee sal u in elk geval nie na my luister nie Sodekia het toe in die geheim vir Jeremia gesweer So seker as die Here lewe wat vir ons lewe gee is hy nie dood maak nie ek sal ook nie oorlewer aan die mense wat jy dood wil sien nie Jeremia het toe vir Sodekia gesê Die Here die almagtige die God van Israel As u aan die opwysiere van die Babiloniese koning oorgee, sal u en u familie bly lewe. Hulle sal dan ook nie die stad met vuur verbrand nie. Maar as u weier om oor te gee aan die opwysiere van die Babiloniese koning, sal u nie ontsnap nie. Die stad sal in die mag van die Babiloniërs val en hulle sal dit aan die brand steek. Hierop het koning Zedekia geantwoord: Ek is bang die Babiloniërs lewer my uit aan die Judeërs wat reeds na die Babiloniërs toe oorgeloop het. En wat sal hulle dan aan my doen? Jeremia het geantwoord: U sal nie aan hulle uitgelewer word nie, as gehoorsaam aan die Here en doen wat ek sê. Dit sal dan met u God gaan en hulle sal u lewe spaar. Die Here het my gewys wat sal gebeur as u weier om oortoeg te gee. Hulle sal al die vroue wat in die paleis van die koning van Juda agtergebly het, vir die offisiere van die Babiloniese koning gee. En hulle sal u dan spot. Die sogenaamde vriende het u in die steek gelaat. Hulle het u maslyn nou dat u voete in die modder gesink het. Waar is u vriende nou? Hulle sal al die vroue en kinders na die Babiloniërs toe uitlei. U sal seker ook nie ontsnap nie. Die koning van Babel sal u vang en die stad afbrand. Sede so kies hy toe vir Jeremia. Jy moet niemand vertel wat jy vir my gesê het nie. Doen jy dit, as jy dood My amtenaar kant haar van te hoore kom dat ek met jou gepraat het. Hulle sal sê ons wil weet waar jy en die koning gepraat het. Wat het jy vir hom gesê? Jy moet niks vir ons weersteek nie. As jy ons nie vertel nie, sal ons jou doodmaak. As dit so gebeur, sê vir hulle jy het my kom smeek om jou nie na die tronk by Jonathan se huis te rig te stuur nie. Sê jy is bang jy gaan daar dood. Die amtenaar het toe ook na Jeremia toe gekom. Hallo weer. Hoe kom die koning hom laat kom het? Jeremia het geantwoord as die koning hom beveel het om te sien. Hulle is by hom wegsonder om die waarheid uit te vind. Niemand het geweet wat tussen die koning en Jeremia gesê is nie. Jeremia het in die wegkwartiere van die paleis gebly totdat Jerusalem die dag ingenem is. Jeremia was 39. In Januarie van die 9de jaar wat Zedekia koning van Juda was. Hierdie koning nie bakker nie, Siri en sy leer terry gekom in Jerusalem peleer. 2 en 'n half jaar later op 18 Julie het hulle dit reg gekry om 'n gat in die stadsmuur te breek. Al die offisiere van die koning van Babel het in die stad ingekom en by die middelhoek gaan sit. Onder hulle was Nergal, sy reser, van Sinmagir en Nebo, Sersekim. 'n hoof-offisier, verder ook meer gehalse reëse, die koning, sy adviseer en baie ander. En soldaat, die koning se deken se soldate die Babiloniërs by die stadsingang sien, het hulle gevlug terdonker was. Hulle het hierdie koning se tuin gegaan en by die hek tussen die twee mure uit die stad gegaan. Van daar het hulle in die rigting van die Jordaanvallei gegaan. Maar die Babiloniërs het hom agtervolg en koning se deke op die vlaktes by Jericho ingehaal. Hulle het hom gevang en hom na Nebukadneser, koning van Babel, toe gebring. Nebukadneser was in Ribla in die Amad-gebied. Daar het hy vir Sedekia gesê hoe hy hom gaan straf. Daar in Ribla het die koning van Babel Sedekia se seuns voor sy oë doodgemaak. Hy het ook die leiers van Juda daar doodgemaak. Daarna het hy Sedekia se oë uitgesteek. Hy het hom met kettinge geboy en hom na Babel weggevoer. Die Babiloniërs het die Tripalais in die mense se huise afgebrand. Hulle het die stadsmure afgebreek. Nebusaradan, past die bevelvoerder van die koning van Babel se persoonlike wagte. Hy het die mense wat in die stad oorgebly het, hierdie sou die mense van, die mens van die Juda en die wat reeds na die Babiloniërs oorgeloop het, na Babel toe begevoer. Maar Nebusaradan het van die armste mense in Juda agtergelaat. Hy het by Tigaljeh tyd vir hulle banger dien landerye gegee. Koning Nebusaradan, bevelvoerder van die koninklike leiwag, opdragte aan Jeremia gegee. Hy het gesê: "Kyk, God na Jeremia en sorg dat hy niks oorkom nie. As hy iets vra, gee dit vir hom." Nebusaradan, bevelvoerder van die koninklike leiwag, het die senior offisier Nebusbasan en Nergal-serusar dikwene as adviseer en ook nog ander offisiere gestuur. Hulle moes Jeremia uit die tronk haal. Hulle het hom aan die sorg van Gedaliaa seun van Agikam, klein seun van Safan geplaas. Hy het Jeremia as 'n huis toe gevat. So kon Jeremia weet tussen sy mense bly. Terwyl Jeremia nog in die tronk was, het hy die Here vir hom 'n boodskap gegee. Hy het gesê: "Sê vir Ebed, die Etiopië" Die Here, die magtige God van Israel sê, Ek gaan alles aan die Jerusalem doen wat ek gedreig het om te doen, want die stad wag daar nie goed nie, maar slegte dinge. As die tyd kom sal jy dit sien gebeur. Dan sal ek jou red, sê die Here. Jy sal nie oorlewe word in die mag van die mense vir wie jy so bang is nie, omdat jy my vertrou, sal ek jou lewe spaar. Jy sal nie oorlos stier. Ek sal sorg dat jy veilig is. Dit is wat Ek die Here sê sal gebeur. Jeremia hoofstuk 40. Die Here het weer Jeremia 'n boodskap gegee na die Nebusradan, hoof van die konings se lewe wag toe hom by Rama vrygelaat het. Hy die Jeremia gekry waar hy geboy gesit het tussen 'n groep gevangenes van Jeruselem en Juda wat in ballingskap op pad was na Babel. Die wolf en die lêwagte hee het Jeremia na nou hom toelaat kom en gesê: Die Here jou God, jy papa, dat ondertoe hierdie plek sal tree. Dit is presies wat nou gebeur. Die Here hiervoor, as omdat hulle teen die, die Here gesondig het en hom nie gehoorsaam het nie. Ek gaan nou jou boeye afhaal en dan is jy vry. Jy is welkom om saam met my na Babel toe te gaan. Ek sal goed vir jou sorg. Maar as jy verkies om hier in Jerusalem te bly, is dit ook goed. Jy is nou vry om te gaan. Netwari wou in die land. As hy kies om te bly gaan dan na Gedaj ja seun van Agikam, die kleinseun van Safan. Hy is die koning van Babel as goewerneur van die dorpe in Juda aangestel. Jy kan daar by hom belê tussen die mense oor wie hy aangestel is. Maar dit is jou keuse, jy kan gaan, net waar jy wil. Nebusaradan het toe vir Edemia kos en gejaag gegee. Daarna hy hom laat gaan. Jeremia het na Gedalja in Mispah gegaan. Hy het hom saam met hom tussen die paar mense van Juda wat in die land agtergebly het, gaan bly. Ter was nog offisiere en soldate van Juda wat in die platte landse gebiede agtergebly het. Hulle het gehoor dat die koning van Babel vir Gedalja, seun van Ahikam, as goewerneur van Juda aangestel het. Hy moes toesig hou oor die mans, vroue en kinders, die arme mense wat nie uit Juda na Babel weggevoer is nie. Halle het na Gedaliah toe gekom waar hy in Mispa was. Hulle was Ismaël se een van Natania, Joganan en Jonatan, seuns van Karia. Seraja se een van Tangomet, die seuns van Ifai uit Netofa en Jasaena uit Mahaka. Gedaliah se een van Agikam, kleinseun van Safan, hier die offisiere en hulle manskappe verseker. Hy verlof nie bang te wees om die Babiloniërs te dien nie bly hier in die land en dien die koning van Babel en dit sal goed gaan met julle. Ek sal hier in Mispa bly en namens hierdie Babeloeë nader wat ons kom besoek onderhandel. Bly in die dorp wat jy gele oorgeneem het en os julle drywe vrugte en olyfbuy en stoor dit in houers. Die dier wat in Moab, Ammon en Edom en ook in ander buurlande was, het gehoor dat die koning van Babel 'n groep mense in Juda agtergelaat het. Toe alafer hier ook gehoor het dat hy gedaai as gouberneur van Juda aangestel het, het hulle uit al die plekke waar hy na hulle gevlug het na die land Juda teruggekeer. Hulle het eers na Gedaai in Misbag gegaan, daar naby hulle 'n groot oes van drywe en somervrugte begin insamel. Kort daarna het Joganan seun van Karia en die ander offisiere van die manskappe in die platte land na Gedaai in Misbag gekom. Halle het vir hom gesê: "Weet u dat die ammonitiese koning Bahallus vir Ismael seun van Attania gestuur het om u te vermoor? Megidaja wou hulle nie glo nie. Koordinah het Jochanan in die geheim met Gedaliaa in misbruik gaan praat. Hy het aangebied om Ismael dood te maak sonder dat iemand daarvan sal weet. Hy het gesê: "Hoekom sal ons hom toelaat om u te vermoor? As dit gebeur, sal al die Jodeërs wat terug gekom het, net weer uitmekaar gedryf word en die groep mense wat in Jude agtergebly het, sou tot niut gaan. Maar Gedaia het vir Joga dan gesê: "Jy mag Ismael nie gaan vermoor nie, want hieroor hom sê as nie die waarheid nie.